Vadersdag. Van my kant af goeie môre en 'n uh, geseënde Vadersdag aan elke pa in die huis, elke oupa, soos Marius self gesê het of jy nou 'n biologiese pa is of oupa is of dalk 'n 'n geestelike een of dalk iewers uh, met 'n uh, 'n buurman se seentjie 'n paal vervul of soos in my geval 'n klein seentjie wat langs 'n sportveld aan 'n paal gesien staan het en 'n ander kinders se huise gekom het en so baie paas gehad het in my lewe wat 'n rol vervul het. Dalk is jy een van daardie paas wat net 'n rol vervul in ander kinders se lewens, hoe ook al. 'n Geseënde Vadersdag vir jou. Mag dit 'n baie spesiale dag wees. 'n Lekker dag van waardering, maar ook 'n dag van inspirasie. En uh en dis hoekom ons hierdie woord bring ver oggend en vir 'n oomblik hierbei gaan stil staan. Ons skop 'n nuwe reeks af ver oggend met Vadersdag. Ons noem hierdie reeks Iemand wat. Iemand wat en ons gaan vir die volgende paar weke hier oor gesels. En iemand wat is 'n een reeks eenvoudig wat gaan oor in hierdie samelewing, in ons skole, in ons huise as kinders van die Here, is dit nodig dat daar dat daar iemand is wat in die gaping staan. Iemand is wat praat, wat sê, wat doen wanneer ander dalk niks doen nie. Edmund Burke was 'n 18de eeuse, 18de eeuse filosoof en hy het gesê The only thing necessary for the triumph of evil is for good men to do nothing. Daar's 'n honger wêreld daar buite en op Vadersdag spesifiek. Daar's 'n wêreld wat kyk na Christenpaas. Christen, Christen oupas. En kyk, hoe is ons anders as ander paas as ander oupas? En mag hulle sê daar is iemand iemand wat anders kinders groot maak, iemand wat anders klein kinders groot maak. Iemand wat anders die Here dien. Iemand wie se Sondag en Maandag praatjies dieselfde is. Mag dit so wees. Mag ons daar iemand wees. Vanoggend spesifiek wil ek hierdie reeks afskop met iemand wat opstaan. Iemand wat opstaan op hierdie Vadersdag en en is so dis so nodig dat dat Paas opstaan, Maas opstaan tienerse opstaan, kinders opstaan. Maar die uitdaging is, ons is nie altyd lus om op te staan nie. Ons is nie altyd op 'n plek waar ons wil opstaan nie. Ons is nie altyd op 'n plek waar ons waar ons voel ons kan opstaan nie. Opstaan en praat, opstaan en doen, opstaan en wees, opstaan en getuig. Opstaan en die man van God wees wat ek moet wees in my huis en in my huwelik. Of die pa wat ek moet wees. Soms is daar oomblikke wat ek net sê ek kan nie. Ek is oorweldig, ek is Ja, ek is gebroken. Ek weet nie, ek weet nie of ek kan nie. En hierdie hierdie herinner my aan aan boks. Ek en my pa het altyd, een van my mooiste herinneringe is saam so met my pa is ons het vroegoggend opgestaan om boks te kyk op die televisie. Dis nog die dae toe Brian Mitchell geboks het en in daai jare dan vroegoggend ek en my pa opstaan en dan word daar koffie gemaak en dan sit ek en hy alleen die res van die huis slaap nog en ons kyk boks. Soms is dit heerstellend as daai boks binne een ronde verby is. Dan voel jy nou is dit nou dit. Ons is nou net wakker, net op die koffie in. Nou moet ons weer gaan slaap. Maar boks is soms so. Soms soms is jy nie die wenner nie. Soms voel jy nie soos die wenner nie. Soms gaan dit moeilik in. en en Muhammad Ali, die bekende bokser het gesê, "It is not about the hits you take." It's about how you get back up. Die geveg is nie verby as jy op jou rug lê op die kruitse vloer nie. Dit is verby wanneer jy besluit jy gaan nie weer opstaan nie. Ek hou van hierdie aanhaling ook wat sê life is like a boxing match. Defeat is declared not when you fall but when you refuse to get to stand again. To get back up again. To stand again. Dats iets in 'n oomblik wanneer jy voel ek kan nie opstaan nie, ek weet nie of ek wil opstaan nie. Maar om dan te sê, Here, ek kan dalk nie. Ek is dalk swak. Maar dankie vir u genade, dankie vir u krag, dankie dat ek opstaan want ek weet daar's 'n plan wat u met my lewe het. Daar's 'n rol wat ek moet vervul. En op hierdie Vadersdag wil ek met elke pa praat, elke oupa praat vir 'n oomblik. Daar's 'n rol wat jy moet vervul. Daar's 'n roeping wat jy moet uitleef oor jou lewe vir jou kinders, vir jou kleinkinders, vir die mense om jou, by jou werksplek en ons omgewings, dit moet oorspoel in jou kinders, oorspoel na alle skole toe dat daar 'n man is wat opstaan. 'n Mannes wat sê, "Here, ek gaan nie bly lê nie." En vanoggend wil ek spesifiek staan by hierdie hierdie een persoonlikheid, 'n man in die Bybel wat ons almal so goed ken. Dis 'n man met die naam van Samson. Nou Samson, ek het nie baie oor te sê nie. Ons leer van Samson van kleins af. Dis een van ons gunsteling kinderkerk karakters. Veral wat 'n seentjie is, Samson. Momeel iewers so Samson wees. Samson hierdie sterkste man wat ooit geleef het. En ons lees van hom daarin Rigters 13 tot hoofstuk 16. Hierdie hierdie Samson. Hierdie hierdie held van Israel. En hy het so baie dinge gedoen. En ek gaan nie alles lees nie. Daar's nie tyd vanoggend nie. Maar Samson kom op 'n plek waar hy met sy kaal hande 'n leeu mannetjie verskeur. Net weet nie of jy al met jou motor in die wildtuin gery het en jy sit en kyk diere en skielik kom jy 'n groot maanhaar leeu mannetjie by die by die kar verbygestap nie. En om te dink, Samson vat met sy kaal hande 'n maanhaar leeu mannetjie en hy verskeur hom. Hierdie Samson verlore wetenskap En hulle slaan 30 manne dood. Vat hulle klere om te gee omdat hy hierdie wetenskap verloor het. 30 manne. Sommige net so. Hierdie Simpson, hoor gou hier, Simpson vang 300 jakkalse. Weet jy baie as 300 jakkalse. Simpson vang 300 jakkalse. En ek weet nie hoe nie, né? Nee? Maar ek het dit ding al geredink. Hy vang 300 jakkalse, hoor gou mooi. 300 jakkalse. En hy vat hulle 2-2. Maak hulle stert aan mekaar vas. Sit 'n brandende fakkel by elke 2-2 se stert en jag hulle in die Filistynese landerye in. Ek dink hy het dit so gedoen, jakkels, koppies onder die arm, dat die stert hier so maak. Tweede jakkels onder hierdie arm, want jy twee jakkels is 'n stert wat so maak. Terwyl hulle koppe onder die arm is, dan maak jy gou hulle stert aan mekaar vas. Maar weet jy hoe buite jakkels? As jy nou besig is om sy stert aan mekaar te vas, vas te maak. En dan nog 'n brandende fakkel op by sy stert. 300 jakkalse. Hierdie hierdie Simpson slaan 1000 manne dood met 'n donkie se kakebeen. 'n Donkie se kakebeen. Ek het nie geweet 'n donkie se kakebeen kan dit doen nie. Ek weet eens hoe lekker donkie se kakebeen nie. Hierdie auditorium vat 1200 mense. Met ander woorde, dis amper hierdie hele auditorium vol Filistynse manne wat aangehardloop kom my wil doodmaak en hier staan Samson en hy sê kom al wat ek het is 'n donkie se kakebeen en ek slaan al duisends van julle dood Samson hierdie held van Israel daar's niks jy nie kon doen nie ek is seker hy was hy was die, nie nie seker hy was die grootste vrisste sterkste man met lang hare sy hare was nog nooit geskeur van geboorte af nie toll dawk en handsome elke vrou se droom elke vrou se droom. Samson, die held van Is, van Israel. Ma nou kom gesaam met my bi hierdie verhaal vir 'n oomblik. Samson. Ek wil jou vat na die einde van hierdie verhaal toe. In Rigters 16 vers 21 lees ons die volgende. Hierdie selfde Samson, sterkste man wat ooit geleef het. Die Filistyne het hom vasgebind. Hulle sy oë uitgesteek wat hom na gasa toegevat en hom met twee koperkettinge vasgemaak. In die tronk moes hy meelmaal. Kom gesond met my bietjie verhaal. Hierdie man wat die sterkste man is ooit, al hierdie dinge kon doen en nog meer. Bevind hom op 'n plek in sy lewe waar hy in 'n tronk selsit, sy oë uitgesteek. Mense ek bietjie gaan oplees sy uur was sekerlik uitgebrand geweest. So daar's twee gate wat sit hier in sy kop. Vuil, verwaarloos. Dis nie tronk met human rights soos vandag nie. Die Filistyne het hom gehaat. Daar was Filistyne wat hy doodgemaak het. Daar was die Filistyne wat hy so verwoes het. Hulle het hom gehaat. Hy was 'n gehate man. Hier bevind hy homself in hierdie hierdie Filistynse stad, in 'n tronk en uiteindelik het hulle hom Uiteindelik is hy vasgekettings. Hy's verniel, hy's honger, hy's stikkend. Hy's op sy laagste punt. Bevind hy homself na hierdie droomlewe, hierdie fantastiese lewe as held wat hy kon doen net wat hy wil, bevind hy homself in hierdie in hierdie tronksel, 'n blinde Simpson. Hoe verkeerd hy wakker geword daar in dalk dalk 'n droom van hoe dit was. Waar hy buite is en die groen en die die blou lig en die groenveld en en alles wat mooi was en alles wat lekker was net om wakker te word en agter te kom was net 'n een droom. Eentlik is dit nie hierdie hier is nie 'n nagmerrie wat ek beleef nie. Dis my werklikheid. Ek is in hierdie tronksel. En ek het nie meer oë nie. Ek kan nie meer sien nie. Ek is op my swakste. Ek lyk verskriklik. Ek is veilig as honger. En en hy moes teruggedink het aan aan wat sy ma en sy pa vir hom vertel het van sy geboorte. Wat jy sien in vers 5 van hoofstuk 13 van Rigters lees ons dat 'n engel het aan sy ma verskyn en toe aan sy ma in paa. En, pa. en daai engel het aan sy ma gesê jy gaan binnekort geboorte gee aan 'n seun. Jou seun se hare mag nooit geskeer word nie. Hy sal van geboorte af 'n nasireer van God wees. Hy sal die Israeliete uit die hand van die Filistyne bevry. Kan jy dink, manne? Kan jy dink hierdie magtige Simson 'n fantom in daardie tronksel op sy laagste op sy einde. Kan jy dink die self verwyd waardeur hy moes gaan? En hoe hy moes dink aan hierdie hierdie verhaal wat sy ouers vir hom vertel van hierdie groot belofte, hierdie groot verwagting wat God het oor sy lewe. En waar bevind hy homself? In plaas van die verlosser van Israel het hy soveel foute gemaak, soveel verkeerde besluite geneem en hy bevind homself in hierdie tronksel. Maar hy was die een van wie die engel gepraat het. Sit hy sit uit blind in 'n koue sel. Alles verloor, alles opgegee. Dag na dag, dag na dag en ons het nou nou gelees hy het meel gemaal. Nou weet jy wat hy meel gemaal? Hulle het hom soos 'n donkie vasgemaak aan 'n groot meule waar hy so al in hier rondte moes stap. Al in hier rondte moes stap. Vasgemaak met kettinge. Blind kan nie sien nie met Filistyne om hom wat hom spot, hom spoeg, hom slaan, hom skop met hom doen net wat hulle wil. En hy's heel dag daarin rondte. Net so 'n donkie. Die, die held van Israel 'n donkie vir die Filistyne. Dit jy daai mislukking en hoe hy hoe hy moes dink aan alles wat was en alles wat kon wees en sê Here, as ek maar net nie dit nie. Here, as ek maar net wat het alles oor sy kop gegaan in daardie oomblik van alinnige rondte stap, alinnige rondte stap. Al, al daai mishandeling ervaar beleef dag na dag. Daar's soveel lesse om te leer uit die lewe van Simpson en ek wil een spesifiek vir jou noem. En ek wil dit vir almal sê. Onthou dis Vadersdag en ek praat met die pa's en die manne, maar uh, hierdie boodskap is vir almal van ons vanoggend. Daar's een groot les om te leer uit die lewe van Simpson. En dis die volgende: wees baie versigtig met die besluite wat jy maak. Ons is aan ons kruispunt jaar en ons praat juis oor besluite hier die hele jaar lank al want jou besluite het gevolge jou besluite het impak wees baie versigtig met die besluite wat jy maak al is jy die man van god al al is jy die mooiste al is jy die sterkste al is jy die slimste al is jy die rykste wees versigtig rondom die besluite wat jy maak want die besluite wat jy maak beïnvloed jou lewe beïnvloed almal se lewe om jou wees versigtig simson was steeds god se man geweest maar hy was hy het soveel verkeerde besluite gemaak hy was roekeloos met hierdie Hierdie lewe van hom as 'n nasireer. Wat ou nasireer, wat hulle van die Engels woord beskryf. Hy sê 'n nasireer was iemand somebody who was who was set apart for God. Iemand wat aan een kant gesit is, iemand wat wat 'n heilige lewe moes lei. 'n Nasireer se hare mag nie gesny geword het nie. Hulle mag nie sterk dranke drink het nie, hulle mag nie kontak met die dooies hê nie. Hulle moes so 'n heilige lewe lei en Samson was absoluut roekeloos met hierdie met hierdie nasireer wat hy was. Een kant gesit afgesonder groot rol gehad om te vervul. Hy maak hierdie onverskillige wetenskappe, hy trou met 'n Filistynse vrou, hy slaap met 'n prostituut. Uh ek wil nie eens begin praat van Dalila nie. Verkeerde besluit of verkeerde besluit of verkeerde besluit. Raak verlief op Dalila, vertel vir haar sy geheim van sy krag is in sy hare. Sy hare word afgeskeur. Skielik toe die Filistyne in die kamer instorm, kan hy nie opspring en hulle almal doodslaan soos gewoonlik nie. Hy het geen krag meer nie. Hulle vang hom, hulle boei hom en hy eindig in hierdie tronk sel op. Verkeerde besluite, verkeerde besluite. Wees versigtig met die besluite wat jy maak op jou kruispad. Gout terug na Samson toe. Dis so weer dan Rigters 16 en Samson is in die gevangenis. Die leiers van die Filistyne vir vier fees. Hulle is so so dankbaar dat Samson verslaan is, dat hy al in hulle en hulle tronk is hy's 'n gevangene van die filistyne en hulle kom bymekaar hulle is daar by die tempel van hulle afgod Dagon hierdie hierdie tempel uh wat Simson goed geken het wat hy geweet het hoe die filistyne se stede se afgode lyk en daar's hierdie fees wat gevier word en hulle hulle sê die filistyne hulle sê ons god met klein lettertjie het ons vyand Simson in ons hand gegee Vaspieën ton op sy toe die mense om sien het hulle het hulle hulle God begin loof en gesê ons God het ons vyand wat ons land so verwoes het en so baie van ons doodgemaak het in ons mag gegee die filistyne gee aan hulle afgod die eer vir die oorwinning wat hulle afgod vir hulle gegee het oor Samson en dan die proses ook oor die God van Samson so hulle vier fees dat hulle die God van Israel ook oorwin het omdat Samson hier in gevangenes is soos hierdie fees, hierdie afgodsfees. En in vers 25 lees ons saam: Toe die Filistyne begin dronk word, het hulle gesê: "Bring vir Samson vir ons, dat hy ons kan laat pret hê." Hoor gou wat gebeur. Samson word uit die tronk gehaal en hy moet hulle kom vermaak. Weer 'n keer, hier, Samson, hierdie held van Israel, die sterkste, die mooiste, die beste, kon alles doen blind op sy swakste moet hy voor hierdie skare mense 3000 mense was op die dak van die tempel daar was duisende mense filistyne besig met hierdie feesviering en Simson as die middelpunt en hy moet hulle vermaak wonder wat hy moet doen moet hy dans moet hy maak soos 'n donkie moet hy wat moet hy sing en dans het hom geslaan het hulle hom geskop wat moet hoe moet hy hulle vermaak Maar dit was 'n vernedering geweest vir die man van Israel, man van God. Kom en hy en hy word verneder en die dronk Filistyne spot hom en hulle het hulle vermaak en hulle het hom tussen twee hoofpelare van die tempel laat staan. Vers 26, dis nieppies skerm nie, maar ons lees verder. Hulle het hulle vermaak. Toe hy klaar is en hulle volmoeg raak seker en hulle is so dronk raak en die partytjie gaan so lekker Toe hulle alles 'n bietjie hulle fokus van Simpson af en die die seentjie wat Simpson, die blinde Simpson gelei het, lei hom. En Simpson sê vir hom, "Laat my staan by die pilare van die tempel dat ek daarteen kan leun." Ons sien Simpson weet hoe die tempel lyk like, en hy weet daar's daar's twee pilare wat die hele besigheid regop hou. En hy vra, "Lei my net soontoe." Seentjie lei hom soontoe en hier staan hier staan Simpson in hierdie tempel met al hierdie duisende Filistyne om hom op sy laagste, op sy swakste, op sy vernederste as da so woord is. Was nog nooit so verneder nie. Nooit so gevoel so 'n mislukking nie. En hy staan met sy hande op die pilare en jy sien Simpson maak 'n besluit. En nie moet jy gou mooi hoor. Dis ou lank so lekker wakker, jy stamp al gewakker. Hierdie is belangrik. Hulle het hy al gesmis tot nou toe. Simpson maak 'n besluit. Simpson begin te glo. In Hebreërs 11, daardie hoofstuk van die geloofshelde, word Simpson se naam genoem as 'n geloofsheld. Hierdie blinde, swak, vernederde, skaam Simpson se naam staan in hierdie ererol van geloofshelde in Hebreërs 11. Hoekom? Simpson kom op 'n plek vro op sy swakste. Hy het nie krag nie. Hy kan niks doen nie. Hy kan nie sien nie. staan hy hierdie swak man met sy hande teen twee pilare en hy begin weer te glo. Paas, oupas, manne. Dis tyd soos nog nooit vantevore dat al is jy op jou swakste. Al maak niks vir jou sin nie dat jy weer opnuut begin glo. Dat God kan. Samson begin glo opnuut weer in sy swakste begin hy glo my God kan. God het 'n plan vir my lewe gehad. Ek moet Israel verlos uit die mag van hierdie Filistyne en dit kan steeds gebeur en iets word in sy hart wakker. En hy kom in die geloof vra hy dat hierdie seentjie om moet lê na hierdie pilare toe. Hy het nog nie sy krag terug gehad nie. Hy het nog niks gehad nie en hy staan op hierdie plek met sy hande teen hierdie koue pilare vernedering gespot kan nie sien nie. En hy kom op 'n plek heeltemal oorweldig. Dalk is dalk waar jy vandag is. Dalk is jy op 'n plek waar jy blind seer, verneder, hopeloos voel. Dalk is jy oorweldig met jou omstandighede, jou finansies, jou gesondheid, jou huwelik. Wil jy nie vanoggend so Simpson opnet na God toe draai? Al skree jou omstandighede iets anders, As skree die wêreld iets anders en nog voor jou omstandighede verander, wil jy nie vanoggend saam met Samson na God toe draai en 'n geloofsgebed bid nie. Want hoor gou wat bid Samson op daardie oomblik met sy hand op die pilare. Hy bid die volgende, hy sê, vers 28. Samson bid tot die Here. Hy sê, oppermagtige Here, dink tog aan my. God, maak my tog net hierdie een keer so sterk dat ek my op die filistyne kan wreek vir my o. Samson het met sy hande teen die twee hoofpilare gedruk waarop die gebou rus. Hy het met sy regterhand en sy linkerhand elkeen teen die pilaar gedruk. Toe bid hy: "Laat my saam met die filistyne sterf." Hy het met al sy krag teen die pilare gedruk en die tempel het in mekaar gestort op die leiers van die filistyne en al die mense wat daarin was. Met sy dood Dit Simson baie meer mense doodgemaak as deur sy hele lewe. Kom ons gaan gou terug na vers 28 toe. Net vir 'n oomblik. Kom ons kyk gou by sy gebedstil. Hierdie gebed klink vreemd. Hierdie gebed klink soos 'n selfsugtige gebed. Hierdie gebed klink soos al wat Simson wou gehad het was hy wou homself wraak op die Filistyne. Maar tog kry hierdie gebed God se aandag. Tog trek hierdie hierdie gebed God se aandag. En die gebed was dalk selfsugtig. Maar die gebed was opreg. Samson draai in 'n oomblik na sy God toe in geloof. En hy sê: "Dink tog aan my. Help my nog net hierdie een keer. Maak my nog net hierdie een keer sterk, Here." Hy kom staan voor voor God en hy sê: "Ek staan voor U nesak is. Dink tog aan my. U ken my. Ek weet wat ek gedoen het. Ek verdien u genade nie. Maar wees my net nog een keer genadig. Ek glo dat u kan. Ek glo u is. My vertroue is op u. Ek is dit nie werd nie. Ek is nie goed genoeg nie. Here, ek is nie ek is nie sterk nie. Ek kan niks doen nie. Maar my rug sy vertroue op God. Een laaste keer. En dalk is jy vandag daar. Dalk sê jy, Here, nog een keer. Ek gaan jou nou-nou nooi om om 'n geloofsgebed saam met my te bid. Dalk voel jy beplak van jy sê nog net een keer. Here, ek ek sien kans vir nog een keer. Ek is moeg. Ek kan nie meer nie. Weet nie of ek wil opstaan van hierdie boksgryt vloer af nie. Ek weet nie of daar hoop is nie, maar nog een keer bid ek 'n geloofsgebed. En ek gaan jou nou-nou uitnooi om 'n geloofsgebed saam met my te bid. Korri ten boom, oorig asseblief kom help my. Speel. Korri ten boom sê die volgende woorde. Sy sê, there's no pit so deep that a love of God It's not deeper still. So, dan is homooi so gesing. He loves us so. Daar's nie 'n plek waar jy kan gaan. Daar's nie besluite wat so groot en verkeerd is wat jy kan neem dat God se liefde nie daar by jou kan uitkom nie. Das niks wat ek en jy kan doen sê aanvang wat ons kan skeu van hierdie liefde wat God vir my en jou het nie. En Simpson ervaar dit. Hy is dit nie werd nie. Hy is nie goed genoeg nie. En hy staan daar en God beantwoord sy gebed. Ek wil vir jou vra vanoggend. Wie is die Wie is die held in jou storie? Ons wil so vinnig wees die held wees in ons storie. Ons wil so vinnig sê so Here, it's all about me, vir al ons manne. Here, ek wil voorsien vir my gesin. Here ek wil die held wees vir my kinders. Here ek wil in my werksplek. Here Samson was nie die held van sy storie nie. Weet jy wie is die held in Samson se storie? God is die held in Samson se storie. God is die een wat vir Samson op sy swakste oomblik raaksien. Hom sterk maak. Hom genadig is nog een keer. Hierdie verhaal is 'n verhaal van genade. En vanoggend wat ek vir elkeen van ons sê, weet jy wat? Ek en jy is nie die held in ons stories nie van ons lewens nie. Ons lewens is maar net 'n storie van Sy genade. Dis al wat dit is. En hoe gouer jy dit besef hoe beter. Hoe gouer jy beplak om waar jy op jou swakste is, daar voel Here ek is nie goed genoeg nie. Maar juist op sy laagste ontdek Simpson opnuut God se genade. En as niks wat ek en jy vandag kan gedoen het, aangevang het wat ons op 'n plek bring waar God nie vir oggend by jou kan uitkom of wil uitkom nie. Dag, dink jy jy het so baie talente, gawes vermoens. Weet jy wat, dis alles uit God se hand uit en elke een van hulle is genade. Ek wil vir jou vra waar jy is. Weet nie hoe Oesal my toemaak nie. Ek graag vir jou 'n gebed bid. Voordat ek dit doen, wil ek vra dat jy vir 'n oomblik staar raak. Ek gaan nou 'n oomblik afsluit. Al wat Simsong gedoen het, is sy het broe gemaak. Verkeerde besluite op verkeerde besluite. Moes leef met die gevolge van sy besluite. Hy kom op 'n plek waar waar hy niks meer het nie. En ek weet nie waar jy jouself vanoggend bevind nie. Ek sien hoe goed dit met jou gaan nie. Op hierdie Vadersdag van 2024. Paas. Oupas. Who like that? Wat gaan aan in jou lewe? Hoe hard probeer jy om die held van jou storie te wees? Hoe verkeer het jy al misluk? Verkeerde besluite gemaak. Soos Engelsman sê, rock bottom getref. Simpson het rock bottom getref. Connie Lara gaan as wat hy gegaan het. Nie. Dalk sit ek op 'n moeilike plek. Dalk sit ek 'n plek waar jy net vanoggend op net besef maar ek het die genade van die Here nodig vanmôre. Wil nie vanoggend opnuut terugdraai na God toe nie. Want jy sien, dit hang nie af hoe goed of hoe wonderlik ek of jy is nie. Dit gaan nie oor my en jou nie. Dit gaan nie oor ons performance nie, dit gaan nie oor wat ons doen nie. Alles gaan oor sy genade. Hoe vinniger ons na God toe kan draai en sê, dis net genade. Ja, daar kom en ek wille geloofsgebed vir oggend bid en my oë op nie tot op U rig en sê Here, ek weet U kan. Besef ek kan nie, maar ek weet U kan. Nog een keer, Here, dink aan my. Here, nog een keer sien my raak. Een keer sien my huis raak. Een keer sien my kinders raak wat nie die Here wil dien nie. Een keer sien my finansies raak. Here, nog een keer sien my gesondheid raak. Here, nog een keer. Here, nog een keer, dink aan my. Dink aan my. Ek weet U kan. Ja ek weet u genade is vir my genoeg. Ek weet u genade is oor my lewe ook. Sy het vanoggend saam met my sê Mattheus, ek wil 'n geloofsgebed bid. Ek wil jy nie jou hand opsteek daar waar jy is nie? Sy Here, u genade, u genade oor my lewe. Kan ek jou nooi as jy jou hand opgesteek het, staan saam met my? Kom ons wees wees vrymoedig vanoggend. Kom ons staan saam. Net as jy jou hand opgesteek het en jy sê Mattheus, ek wil hierdie geloofsgebed saam met jou bid. Ek staan vanoggend eerste voor julle almal. Staan ek hier by hierdie verhoog en ek sê Here, nog een keer. Here, dink nog een keer aan my. sien hierdie gemeente nogat een keer aan, Here. Musio die gemeente nog een keer. Ons kom met jou bid. Vader, op hierdie Vadersdag 2024 is ons net so bewus van u genade. Here, hier is hy se verteenwoordiger wat hier staan. Here, hier is hier se bankrekeninge verteenwoordig huwelike huise, spaas, maas, oupas, oumas wat staan, studente wat staan. En vanoggend staan ons nie, as ons nie hier omdat ons dink ons is goed genoeg nie. Ons weet ons is nie. Al wat ons vermoor goed genoeg maak is die genade van die Here oor ons lewens. Dat U ons raak gesien het. Hierop bedagte ons het nie verdien dit nie. Toe ons in sonde na U gedraai het en gesê, Vader vergewe my ek so jammer. U het gekom en u genade het u my kom skoon was. En vanmôre Here, wat die rede ook al is hoekom manne en vroue staan vanmôre, bid ek dat u by ons sal kom stil staan. Here in harte wat uitroep vanmôre. Here, hier's 'n geloofsgebed waar ek my oë op u rig en ek sê Vader, ek weet u kan. My geloof is nie op my eie vermoë nie, is nie op my beursie of op my talente gebou en gebaseer nie. Maar vanmôre net op die genade van die Here. Ek bid, Here, sien my raak. Bid, Here, dink tog aan my. Here, dalk voel dit of ons staan by hierdie koue pilare soos 'n Simpson van ouds, maak niks sin nie. As ons verneder het, ons Here het ons niks om mee uit te sien nie, het ons hoop verloor, wat ook al die situasie is, Here. Maar dankie, ons vanmôre in u teenwoordigheid kan staan en sê ek leef mos nie meer nie, maar Christus leef in my. Daar is hoop. Ek kan my oë op God rig en ek weet hy's my redder, hy's my verlosser, hy's my saligmaker, hy's my hoop. Daar is hoop vir môre, daar is hoop vir my toekoms, daar's hoop vir ons land, daar's hoop vir ons finansies, daar's hoop wat ons hoope te naam. En ons hoopse naam is Jesus Christus. En omdat ons hoope naam het, kom ons met vreemdeligheid vir môre. Here, ons plaas alles voor u voete neer en ons sê ons glo, ons vertrou Alles. Here ons glo. Ons geloof is in U. Ons glo dat ons God kan. Dankie vir hierdie oomblik. Here koppe optel. Hoop kom herstel. Dat U kom vergewe. Here dat U opnuut kom, kom stil staan. Dat ons 'n môre kan uitstap soos 'n Samson van ouds. Here dalk dalk na dieselfde omstandighede toe, maar weet my God is met my in hierdie omstandighede en my God kan steeds doen verbo wat ek hoop of dink of verwag. Dankie vir wie u is vanmôre. Dankie vir elke oomblik wat ons van hierdae vorentoe gaan beleef. Of dit goeie oomblikke of slegte oomblikke of moeilike oomblikke, dankie dat u met ons is, dat u by ons is. En dankie dat elkeen van ons se storie van ons lewens maar net 'n storie is van u genade. Mag mense dit sien, mag mense dit beleef, mag dit ons getuienis wees dat ons roem in niks anders behalwe in die genade van ons God nie. Want was dit nie vir u genade, die Here, waar sou ons wees? Ons kom vanmôre ons gee al die eer, al die lof, al die aanbidding. Ons bid al hierdie dinge in daardie kosbare naam van Jesus Christus. En almal sê: Amen en amen.